Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 12, die belonings vir getrouheid vir 18 tot 24 Maart. Ons heteks vers vir hierdie week vind ons in Matteus 25 vers 21 en dit lees: En sy heer sê vir hom: Mooi so goeie en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 ek lees weer en sy heer sê vir hom mooi so goue en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 Kom ons open met gebed. Hemels Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Ons wil bid, Here, asseblief dat U tot ons harte sal praat. Dit ons sal help, Here, asseblief om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Al baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Woensdag 22 Maart, die vereffening van rekeninge. Jesus se dissipels Vra Jesus se vrae in Matteus 24 vers 3. Vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van u koms en van die volëinding van die wêreld? Natuurlik was hierdie vraag gewees as gevolg van Jesus wat hy gesê het toe hulle in Jerusalem was, toe hulle by die tempel was en vir Jesus gesê het: "Kyk net al hierdie mure, kyk het hierdie geboue" en Jesus sê vir hulle: "Sien julle al hierdie dinge, daar gaan 'n een klip op die ander gelos word wat nie afgebreek sal word nie." En Met dit in hulle gedagtes vra hulle vir Jesus hierdie vraag: "Vertel ons wanneer sal hierdie dinge wees en wat is die teken van die koms en van die volëinding van die wêreld?" In die volgende 2 hoofstukke antwoord Jesus hulle. Matteus 24 beskryf eers die tekens wat in die wêreld en rondom ons sal plaasvind, soos oorloë, rampe, peste, siektes en so voort dan word die toestande van die kerk net voor Jesus weerkom beskryf. Dit word deur drie verhale of gelykenisse geillustreer. En die een gelykenis gaan oor die talente. Nou hierdie gelykenis beskryf hoe God se so volgelinge hulle gawes gebruik het wat God aan hulle gegee het. Kom ons lees dit in Matteus 25 vers 14 tot 19. Dan word die vraag hierso gevra: Wat is die een wat na die verland reis? Aan wie word sy besittings toevertrou? Wat beteken met hulle afreken? Natuurlik die een wat na die verland reis, dit verteenwoordig Jesus. En wat hemel toe gaan om vir ons 'n plek voor te berei. En aan wie word sy besittings toevertrou? Dis aan die kinders van God, dis aan ons natuurlik. En wat beteken met hulle afreken? Kom ons kyk Mattheus 25 vanaf vers 14 tot 19 lees want dit is soos 'n man wat opreis weggaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toevertrou en aan die een gee hy 5 talente en aan die ander 2 en aan die ander een aan elkeen na sy vermoë en hy het dadelik opreis gegaan en die een wat die 5 talente ontvang het het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewin net so het die een wat die 2 ontvang het self ook 2 ander verdien maar hy wat die een ontvang het het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek en na 'n lang tyd het die heer van daardie dienskneef gekom om met hulle af te reken. Ons dink soms dat die talente na natuurlike gawes is, soos om te kan sing of om te kan praat. Maar in 'n soortgelyke gelykenis, die gelykenis van die muntstukke, lees ons in Lukas 12 vers 2 tot 24 waar daar van geld gepraat word en die hantering daarvan spesifiek genoem word. Energy White say van Matteus 25. Ek was getoon dat die gelykenis van die talente nie ten volle verstaan word nie. Hierdie belangrike les wat aan die disippels gegee was, was van toepassing op Christene wat in die laaste dae sal leef en was bedoel om tot hulle voordeel te wees. Ook dat hierdie talente nie net tot die vermoë om te spreek en uit die woord van God onderrig te gee beperk was nie. Die gelykenis het betrekking op die tydelike middele wat God aan sy volk toevertrou het. Dis in Testimonies for the Church deel 1 bladsy 197. Dan vra die les ons om kyk na nou Matteus 25 vers 20 tot 23 en dan vra die les wat sê God aan diegene wat getrou bestuurders van sy geld was met die doel om sy saak te ondersteun. Wat beteken gaan in in die vreugde van jou Heer, soos in vers 23 sê? Dit is ons natuurlike neiging om te dink dat die ander persoon meer talente het as wat ons het en daarom meer aan God verskuldig is as ons. En hier die gelykenis, dis die persoon wat net een talent ontvang het, wat die minste geld gehad het, die een wat ontrou was en so die koninkryk verbeur. Ons moet liewer nie op ander se verantwoordelikhede konsentreer nie, maar op wat God aan ons toevertrou het en hoe ons dit tot sy eer kan gebruik. Die vraag aan die einde van die dag vra: Hoe gaan jy vaar wanneer God kom om jou saak te skik of om jou te vra om jou rekening te vereffen? O mag die Here vir ons die volgende sê. Matteus 25 vers 23 sê sy heer sê vir hom: mooi so goue en getroue diensknegt oorwynig was hy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer kom ons bid Hemelse Vader dis ons begeerte Heer om dit wat U in ons toe vertrou het reg te bestuur tot eer van U jy naam Here help ons asseblief om U wil te doen op aarde help ons Heer asseblief om nie dinge van die wêreld ons mikpunt te maak nie, maar u koninkryk, die redding van siele. Heer, help ons asseblief om 'n Jesus-gesindheid te hê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle so ons ingeskakel vir vandag se les. Baie dankie vir elkeen wat die duisvou knopie druk, hierdie deel met ander vir julle gebede. Bid ook asseblief vir my, ek sit met griep. En uh, baie dankie ook vir elkeen wat vir ons finansiëel ondersteun. As jy dit nog nie doen nie, asseblief uh dink daaroor en uh, bid daaroor of u ons finansieel kan ondersteun. Elke bietjie help. Die besonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Tot volgende keer. God se rajskiej seën.